Goeiemôre. Jy luister na die 57ste oordenking in die reeks, Die Goeie Lewe. Ons tema vir oggend is gesin en familie. Vir diegene wat eers onlangs by die reeks ingeskakel het, gebruik die boek The Good Life, geskryf deur Robert Waldinger en Mark Schulz, as verwysingsraamwerk vir ons gesprek oor die goeie lewe. Nadat ons verlede week gepraat het oor die belangrikheid van die persoon wat langs my leef, my huweliksmaat of lewensmaat, praat ons hierdie week oor die rol van familie in mense se belewenis van geluk en welstand. Die skrywers van The Good Life begin die hoofstuk met 'n aanhaling van Jane Howard. Call it a clan, call it a network, call it a family. Whatever you call it, wherever you are, you need one. Dit is die waarheid. Ek wil egter, voordat ons kyk na die bevindings van die Harvard-studie, vanoggend praat oor wat ons met die woord gesin en familie bedoel. Ek het in 2013 my proefskrif geskryf met die tema Gesinsbediening as bedieningsvennootskap tussen gemeentes en gesinne. Derhalwe moes ek die terminologie uitpleis van wat gesinne behels het in die antieke tyd, in die Bybelse geskrifte, in die vroeë kerk, deur die eeue heen en vandag. Dit het gou gebleik dat die begrippe gesin en familie nie so eenvoudig is om te omskryf nie. Antieke Hebreëus, Grieks en Latyn het nie woorde gehad wat direk vertaal kan word in vandagse terme as gesin of familie nie. Die Griekse begrip oikos, Hebreëus bayet en Latyns domus kon verwys na 'n fisiese gebou, 'n huis. Dit kon verwys na die kerngesin, die uitgebreide familie, maar meer dikwels na almal wat deel was van diegene wat onder die pater familias geval het, die hoof van die familie. Dit het ingesluit slawe, slavinne, vreemdelinge, bywoners, almal was sodanig deel van 'n huisgesin of 'n familie. So dadelik besef ons die lyne van bloedfamilie en, kom ons sê, 'n geestelike familie, aanverwant is, was baie meer kompleks in die beskrywing van die Bybelse tyd. Dink aan die volgende. In die Nuwe Afrikaanse vertaling kom die woord familie 205 keer voor, gesin 24 keer en huisgesin 30 keer. Dis onduidelik presies hoe die kriteria vasgestel was vir die begrippe, want in die Ou Testament lyk dit of daar 'n voorkeur is vir die woord familie en in die Nuwe Testament weer eerder vir huisgesin. In Afrikaans gebruik ons baie keer die woord gesin of familie as wisselterme. Die Handboek van die Afrikaanse taal help ons in hierdie sin om hierdie definisies uit te klaar. Luister 'n bietjie hierna. Die gesin word beskryf as 'n groep nou verwante persone bestaande uit ouers of net een ouer en kinders. Dis 'n huisgesin. Kan ook verwys na 'n groep verwante persone wat in dieselfde huis woon, 'n huishouding. Of in figuurlike sin 'n groep nie verwante mense tussen wie daar 'n innige vertroulike verhouding bestaan. Mens kan dadelik hoor dat dit meer is as bloot bloedverwante persone. Byvoorbeeld, 'n groep studente wat in 'n komune woon, kan ook as 'n gesin beskryf word. Iemand het eendag gesê, dis almal wat 'n yskas deel. Die woord familie in die HAT word meer spesifiek verklaar as 'n groep bloedverwante persone. Met ander woorde, ooms, tannies, niggies en neefies. In die Nuwe Testament vind ons 'n baie interessante verwysingsraamwerk van gesin en familie. Jesus was die kerngesin en die familie baie belangrik. Tog het hy geleer dat lojaliteit aan God belangriker is. Byvoorbeeld, Matteus 10 vers 37. Wie sy vader of moeder bo my liefhet, is my nie waardig nie. En wie sy seun of dogter bo my liefhet, is my nie waardig nie. En wie nie sy kruis opneem en my volg nie, is my nie waardig nie. Wie sy lewe behou, sal dit verloor, en wie sy lewe ter wille van my verloor, sal dit behou. In Lukas 8 vers 21, toe hulle vir Jesus sê, sy moeder en sy broer staan buite en wag, toe antwoord Jesus,
Wie na die woord van God luister en dit gehoorsaam, hulle is my moeder en my broers. Hierdie woorde beteken nie dat Jesus teen familie is nie, maar dat die koninkryk van God die hoogste plek inneem in ons lewens. Familieverhoudings moet ingebed wees in gehoorsaamheid aan God. Hoewel Jesus die koninkryk van God bo alles geplaas het, het Jesus steeds sy aardse familie liefgehad en versorg. In Johannes 19 sien ons byvoorbeeld hoe Jesus aan die kruis, toe hy daar gehang het, selfs in pyn, gesorg het dat daar na sy moeder omgesien word, toe hy vir die geliefde disipel gesê het, daar is jou moeder. Van daardie oomblik af het die disipel haar in sy huis geneem. Deur geloof in Jesus word ons deel van 'n groter familie, die familie van God, die huisgesin van God, soos die beeld dikwels gebruik word. 'n Geestelike familie is in baie gevalle selfs hegter as bloedverhoudings. Ons weet byvoorbeeld in die konteks waar kinders se biologiese gesinne en families nie na hulle omsien nie, kan daar nuwe, hegter, meer beskermende verhoudings bestaan, wat uiteindelik 'n geestelike familie word, wat mense ten diepste beskerm en waar hulle gebondenheid ervaar. Hoewel Jesus nie baie direk gesinsinstruksies gegee het soos Paulus later sou doen nie, het Jesus sy hele lewe en sy onderrig getoon dat selfopofferende liefde, lojaliteit teenoor God, die hart van verhoudings is. Jesus leer ons in Johannes, ek gee julle 'n nuwe gebod, julle moet mekaar lief hê. Soos ek julle lief gehad het, moet julle mekaar ook lief hê. Wat ons huisgesinne betref, behoort ons dan met Joshua na te sê, wat my en my huis betref, ons sal die Here dien. Gesinne en families kan komplekse ruimtes wees. Soos ons sal sien in die Harvard-studie, is dit die primêre ruimte waar ons, as dinge regloop, die diepste verbondenheid, gebondenheid, liefde, aanvaarding, respek, deernis en beskerming ontvang. Maar dit gebeur nie van self nie. Dit gebeur nie outomaties of natuurlik nie. Waar daar nie liefde is nie, kan 'n huisgesin en 'n familie die aakligste plek op aarde wees. Die plek van die diepste verraad. Maar waar die lig van die Here skyn, waar ons in die lig van die evangelie mekaar geestelik versorg, daar word dit 'n stukkie van die hemel. Dink mooi daaraan. Die manier hoe Jesus God aan ons bekend maak, is deur die woorde Abba, Vader. Die deernisvolle aanspreekvorm van Papa in die destydse konteks van verhoudings. Jesus gebruik die huisgesin, as ook die huwelik, as metafore vir die kerk van die Here. Mag ons daarom in ons gesin en ons familielewens daardie liefde en daardie werklikheid weerspieël. Iemand het eendag gesê, Genesis is 'n handboek van disfunksionele gesinne. Gaan lees dit maar weer deur. Gesinne is aan flarde in daardie eerste vertelling van die Bybel. Maar is God wat telkens tot die redding kom van gesinne. Van die begin tot die einde van die Bybel is dit die getuienis. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, ons vra dat U ons sal vul met U Heilige Gees, dat ons die vrug van U Gees in ons lewe sal bly beoefen, om lief te hê, om met blydskap te leef, om vrede te maak, geduldig te wees, vriendelik te bly, goedheid na te streef, getrou te wees, sagmoedig op te tree en met selfbeheersing. Ek weet dat ek aan Christus Jesus behoort en ek kruisig my hartstogte en my begeertes wat nie in pas is met U Gees nie. Help my om nie verwaand te wees, ander uit te tart of jaloers te wees nie, maar help my om in 'n gees van sagmoedigheid ander reg te help. Deurgrond my siel
o Heer, dat ek ook myself ondersoek en my hart voortdurend tot U bekeer. Dit bid ons in Jesus naam. Amen. Liefde en 'n geseënde week verder.